Heere is in sy heilige tempel. Swyg voor hom, o ganse aarde. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom en van die sewe geeste wat voor sy troon is en van Jesus Christus die getrouwe getuie, die eerstgeborene uit die dode en die owerste oor die konings van die aarde. Amen. Saam Exodus 20 vers 1 tot 17. Die wet van die Here uit Exodus 20 vers 1 tot 17. Ons lees ook vanoggend weer saam die samenvatting van die wet soos wat het opgeteken staan in Markus 12. Markus 12 vanaf vers 28. Lieve gemeente, kom ons luister na die wet van die Here. Ons lees dit saam, soos wat het opgeteken staan in Exodus 20 vers 1 tot 17 en ook daarmee saam Markus 12 vanaf vers 28. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, Ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat.
en ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy, of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. En ek lees ook vir u Markus 12 vanaf vers 28. En toe een van die skrifgeleerdes wat by hom gekom het, hulle hoor rede toos, en dat hy hulle goed geantwoord het, vraai hom, wat is die eerste gebod van almal? En Jesus antwoord hom, die eerste van al die gebooie is, hoor Israel, die Here ons God is die enige Here, en jy moet die Here jou God lief hê uit jou hele hart, en uit jou hele siel, en uit jou hele verstand, en uit jou hele krag. Dit is die eerste gebod, en die tweede hieraan gelyk is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Daar is geen ander gebod groter as die nie. En die skrifgeleerde sê vir hom, Meester, jy het met waarheid gesê, dat God een is, en daar geen ander is as hy nie. En om lief te hê uit die hele hart, en uit die hele verstand, en uit die hele siel, en uit die hele krag, en om die naaste lief te hê soos jouself, is meer as al die brandoffers en die slagoffers. Toe Jesus sien dat hy verstandige antwoord het, sê hy vir hom, jy is nie ver van die koninkryk van God nie, en niemand het dit meer gewaag om hom vrae te stel nie. Kom ons bely ons skuld, dan sing ons saam Gesang 69 vers 1 en 3. Ons sing dit staande, Gesang 69 vers 1 en 3. Geloof, sy of haar toevlug neem tot ons verlosser Jesus Christus,
verkondig die woord van God, vergifnis van zonde. Ons lees daar in Esegiel 36 van vers 25 af, die Heere praat met Israël en hy sê, dan zal ik schoon water op jullie giet, zodat jullie rein kan worden. Van al jou onreinhede en van al jou drekgode sal ek julle reinig. En ek sal julle een nieuwe hart gee en een nieuwe gees in julle binneste gee. En ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem en julle een hart van vlees gee. En ek sal my gees in julle binneste gee en sal maak dat julle in my insettinge wandel en my verordeninge onderhou en doen. Lieve gemeente, die oordeel van die Heere bly op elkeen wat in die sonde bly volhard. Ons lees daar in Hebreërs 10 van vers 26 af. Want as ons opsetlik sondig, nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het, bly daar geen offer vir die sondes meer oor nie. Maar een verschrikkelijke verwachting van oordeel en een vuurgloed wat die teestanders sal verteer. As iemand die wet van Moses verwerp het, sterf hy sonder ontferming op die getuienis van 2 of 3. Hoeveel swaarder straf, denk julle, sal hy verdien wat die Seun van God vertrap het en die bloed van die testament waardoor hy geheilig is, onrein geacht en die gees van genade gesmaad het. Want ons ken hom wat gesê het, my kom die wraak toe. Ek sal vergelde, spreek die Heere, en weer die Heere sal sy volk oordeel. Vreeslik is dit om te val in die hande van die levende God. Lieve gemeente, ons het verlede week gehoor hoe op die getuienis van Petrus, op die getuienis van die Vader en die Seun, op die getuienis van 2 of 3, val Ananias en Safira dood neer voor die Heere. Hierdie is nie maar net leë beloftes dat ons nie valse getuienis mag aflei nie. Ons wat by mekaar is in die naam van die Heere Jesus glo dat hy ons skuld op hom geneem het. Kom ons bely daarom ook ons algemene ongetwyfelde Christelike geloof van elkeen van die spreek in die hart agterna die 12 artikels. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die wederopstanding van die vlees, en een ewige lewe. Amen. Kom ons sing saam Gesang 84, vers 8 en vers 11. Thank you.
In die woord van die Here lees ons saam Handelinge 5 vers 12 tot 18. Handelinge 5 vers 12 tot 18. Voordat ons saam lees die woord van die Here, kom ons bid saam. Heilige almagtige God en Hemel Vader, ons dankie vir die voorreg om weer vanochtend hier te kan wees, om tot die Vader te kan nader in aanbidding en lofprysing. Heer, om te kom bely dat in ons dade en ons woorde het ons teenoor U gesondig, het ons wegbeweeg die afgelopen week van U. Vader, en toch met de besef van ons skuld, dit wat ons opgestapel het hier die week, kom ons naar U toe in die naam van Jezus, ons verlosser. Ons neem ons toevlug tot Hom, wat in ons plek die oordeel van God gedraaid, ons skuld op Hom geneem het, en door sy bloed ons gereinig en geheilig het. Here, dat die begeerte in ons ontwikkel al sterker en sterker, om hoe langer, hoe meer heilig te leven, afgesonderd, om hoe langer, hoe meer weg te vlug van die sonde van ons eie dade en woorde en gedagtes en versuim. Dat ons, soos wat die Hebreërskrywer skryf daar, ten bloede toe sal weerstand bied teen die sonde in ons lewens. Dat ons mekaar ook daartoe sal aanmoedig en bemoedig en ook vermaan, soveel nodig. Ons vra vir die Here, spreek U tot ons, dat die kinders kan luister en lewe. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Handelinge 5, vanaf vers 12, ek gaan wel dan by vers 11 begin lees. En een groot vrees het oor die hele gemeente gekom, en oor almal wat het gehoor het. En door die hande van die apostels het daar baie tekens en wonders onder die volk plaasgevind. En hulle was allemaal eendrachtig saam in die pilaargang van Salomo. En daar was niemand van die ander wat het gewaag het om hom by hulle te voeg nie. Maar die volk het hulle baie geëer. En daar is meer en meer gelowiges in die Here bygevoeg. Menigtes van manne sowel as vrouwe. Sodat hulle die siekes op die strate uitgedra en op bedde en draagbare geleid, met die bedoeling dat, as Petrus kom, al was dit net sy skaduwee op iemand van hulle sou val. En die menigte van die stede in die omtrek het ook in Jerusalem by mekaar gekom, en siekes gebring, en mense wat deur onreine geeste gekwel was, en hulle is almal genees. En die hoofpriester het opgestaan en allemaal wat saam met hom was, dit is die partij van die Sadduseërs, en hulle was met nydigheid vervul. En hulle het die hande aan die apostels geslaan, en hulle in die openbaar in die gevangenis gesit. Tot sover toe, ons skriflesing, salig is elkeen wat hier die woord hoor, en dit in sy en haar hart bewaar. Lieve broers en sisters, waar ons hier die gedeelte lees, daarvan vers 12 af, en deur die hande van die apostels
het daar baie tekens en wonders onder die volk plaasgevind. En dan die laatste deel van vers 16, wat hy sê, en almal is genees, hulle die siekes gebring, en almal is genees. Soveel dat ons selfs lees dat hulle die mense in die straat uitgedraai het, die wat siek was, sy bed daar gesit het. Nou dink ek al, hoe moet die prentjie lyk? Want hulle het gedink of geredeneer, maar al val net Petrus se skaduwee op een van hulle, as hy daar verby loop, dan gaan hy gesond word. Nou kan ons nou dink as Petrus hierdie geskarrel, as hy aankom, waar lê die son, waar lê Petrus se skaduwee, so daai bendens gaan so oor die straat. Laat die skaduwee net op hom kan val. Watter tyd van die dag hy dan daar verby gegaan het op pad tempel toe, daar by die pilaargang van Salomo, waar hulle by mekaar gekom het. So ten minste, meer as een keer op 'n dag het hulle daar by mekaar gekom, en dan kom Petrus daar nou vanoggend se kant op pad soontoe, dan is die siekes uitgedra, sodat net as sy skade weer val. Dan kom hy vanmiddag dalk weer terug vir 'n rukkie, huis toe vir 'n oomblik, en agtermiddag weer tempel toe, waar die gelowiges by mekaar gekom het, die Christene. So dit was nogal 'n redelike geskarrel as 'n mens nou ook sien, en die menigte van die stede in die omtrek het ook in Jerusalem by mekaar gekom en die siekes gebring. Nou aan die een kant lees ons, en dis wat Lukas hier vir ons skryf, dat dit blyk dan dat daar die skaduwee wat oor mense gegaan het van Petrus, het mense gesond gemaak. Dit sê nie, wel aan die ander kant sê ons hierso, en hulle is almal genees. En Lukas moet baie versigtig wees wat hy skryf. Om 'n aanname te maak, sou dit nie so wees nie. Hy skryf immers vir 'n persoon wat hy aanspreek as hooggeagte Theophilus. Daar word van Theophilus beskryf dat hy 'n belangrike persoon in die Romeinse leer was. En Lukas was 'n dokter, 'n mediese dokter. So as hy klomp goed loop staan en skryf, net ter wille van sensasie, wat nie bevestig kan word nie, dan bring hy sy eie waardigheid, sy kredietwaardigheid in gedrang, as hy is nie betroubaar nie. En as hy net sommer maar iets skryf ter wille van Theophilus, dan sal hierdie ou by hom kom en sê, nou dink jy ek is 'n imbesiel, om vir my 'n klomp goed op te dis. Daar is vir ons duidelik dat uit hierdie gedeeltheid is daar 'n bepaalde goeie verhouding tussen Lukas en Theophilus. En Lukas se oogmerk is ten opsigte van Theophilus. Hy wil hom tot bekering roep in Jesus Christus. Hy wil graag hê hierdie man moet die evangelie van die Here Jesus hoor, en op grond van wat hy skryf, moet hy tot aanbidding kom van die Here Jesus. En as dit doodeenvoudig net nie waar is nie, dan trek dit 'n streep deur die hele evangelie. En verder, sou Lukas nou goed skryf wat nie waar is nie, hy het vir ons geskryf wat het gebeur met Ananias en Safira, wat te leen voorgehou het. Hy weet presies wat hy skryf en wat hy gesien het. Daarom moet ons dit aanvaar. Hierdie werke het plaasgevind. My liewe broers en susters, dan die eerste gedagtes of gedagtes wat moontlik by ons opkom is, maar hoekom sien ons dit dan nie meer soortgelyk gebeur nie? Dat dalk hier na die kerk toe menigtes en menigtes siekes gebring word. Is daar nie in die hele kerk, in die wêreld, mense met hierdie skaduwees, wat daar by die hospitale kan gaan deurloop, en net waar die skaduwees so op die ouens val, dan word hulle gesond. Waarmee het ons dan hier te doen? In die eerste plek,
een wonderwerk van die wonderwerke wat hij gebruikt voor zijn doel en nie om ons nieuwsgierigheid te bevredig nie. Om zijn kerk tot stand te brengen, te vestig hier op aarde. Dis sy doel. Dis die begintye van die kerk van die Here. Al die profete het nie wonderwerke gedoen nie. Ons kan lees van Elia en Elisa se wonders wat hulle gedoen het. Maar Amos het nie wonderwerke gedoen nie. En Micha en 'n klomp ander nie. Was hulle minder profete? Nee. Hulle word miskien wel klein profete genoem, net omdat die tydperk waarin hulle opgetree het van korte duur was. Kom ons sê tussen 5 tot 10 jaar, terwyl iemand soos Elia oor 'n lang tydperk opgetree het. Maar Elia en Elisa is die twee profete wat bekend is vir hulle wonderwerke, terwyl Jeremia nie een is nie. Inteendeel, hy is eintlik vir ons die simbool van ellende wat oor 'n mens kan kom. Waar hy by die Here pleit, maar wat het van die wonders gedoen? Hy kom kla eintlik by die Here, maar u hand druk op my. Wonderwerke, met ander woorde, wat ons dadelijk sien dan uit die skrif, uit die geheel van die woord. Dis nie goed wat die Here vir mense gee. Sodat ons daarmee kan loop en dan volgelinge by mekaar maak. Asof ons alle mag en pag het nie. Ek dink dit is juist die rede daarom dat dit nie vandag nog so werk nie. Anders sou mense of kerke hoogdravend geraak het, hoogmoedig geraak het ten opsigte van ander. Want ons as mense kan nie sulke mag hanteer en bestuur nie, sonder om in wese daardeur geaffekteer te word nie. Ons kry wel hier die verskynsels van mense wat goed hulle self toeëien as wonderwerkers, geloofsgeneesers. Ek gaan net een opmerking daaroor maak, die ironie is, hulle is gewoonlik by een of ander auditorium wat baie geld kos om te huur, nie in 'n gemeente se doodeenvoudige kerk saaltjie nie, en plaas hulle gaan maar net na al die hospitale toe in die stad. Hoekom gaan hulle auditorium toe en sê al die siekes moet hierna toe kom? Gaan doodeenvoudig net hospitaal toe en begin die saal loop en maak hulle allemaal gezond een kant in, ander kant uit. Ek dink as hy die eerste saal gaan, dan sal die bestuur om uitvra om uit te gaan. Dis nie goed vir besigheid, as allemaal so veel gezond word nie. Maar goed, dit sien ons nie, dat dit gebeur. Hoe moet ons dit dan verstaan? Wat het hier gebeur? Hierdie gebeure, dit sluit ook in Ananias en Safira se dood, wat een mens nogal eintlik ruk, is soos die aankondiger, daar op die lughawe hoor een mens dit baie, voor hy tannie begin praat, dan sal so klingelspel wat speel. En ons staan nie in verwonderd, hoe mooi is hierdie klingel wat speel nie, of as meneer altyd by die skool afkondiging gegeet, ek weet nie of die skool dit nog so doen, die interkomstelsel, sê hy, kinders, luister asseblief, of die sekretaresse begin, dan sê sy, luister nou asseblief, sit alles neer, meneer gaan nou iets sê, julle moet dit onthou. Dit word aangekondig, let op, so jou lughawe is, en jy soek nodige inligting oor jou vlug, dan luister jy nou, wat gesê word. Jy is nie in vervoering oor die klingelspel die heel tyd wat speel nie. Die wonderwerke, lieve broers en sisters, wil ek dit vanochtend vir jy so beskryf, is die klingelspel wat speel. Want jy kan vaskyk teen die mense wat gezond geword het, van 'n verskeidenheid van siektes, of as jy jou wegdraai van hulle af, dan moet jy oplet na die een wat die wonders werk. En dis hy wat saak maak. Nie die persoon wie se melaatsheid
genees is, of die lamheid genees is, zodat ons so persoon aanhang en een volgeling van so persoon sou word nie. Dis ook juist daarvoor dat Petrus vir ons sê, maar David het gesterwe in Handelinge 2. Hy getuig, David is dood, David het gepleit vir wonderwerkers, wonderwerke van die Here om verlos te word telke male van sy vijanden, en die Here het hom telke male van sy vijanden verlos, maar dan skryf hy, en David is dood, en David is begrawe. Maar Jesus lewe, en Jesus bewerk die ewige lewe. Hy sit op die troon van David, hy is die wonderwerker, in sy naam vind dit plaas. Ook nie almal wat hier die dinge gesien het en hier die dinge gehoor het, het geglo nie. Ons lees daar in van vers 17 en 18, die Sadduseërs en die hoëpriesters is met nydigheid vervul. So dat het nie by hulle enige effek gehad nie, hoe meer mense gezond geword het, en hoe meer mense wonders gedoen het, hoe meer afskie het hulle gehad. Maar op die ou eind sien ons, die afskie is nie nou in die siekes wat gezond is nie. Hulle afskie is in Jesus. Want later dan kom hulle en ons sal dan volgende week daarby stilstaan, eindelijk die week daarna. Volgende week soos met die synode nie hier nie. Sal ons daarby stilstaan wat hulle weer eens vir Petrus en Jakobus en Johannes belet, om enigszins, hulle sê nie, hou op wonderwerke doen nie. Hulle sê hou op om te preek in die naam van Jesus. Ons wil nie hoor dat julle sy naam verder predik nie. Dis waaroor dit gaan. Want as die wonders die redding was, dan het Elia ook, of Moses ook een ding verkeerd verstaan, as ek nou reg onthou. Die Heer Jesus vertel die verhaal van Lazarus en die ryk jong man. Die arme Lazarus, wat sterf as bedelaar. En die ryk jong man, wat leef in oorvloed en weelde, en toch ook sterwe. En dan lees ons al twee van hulle, is dood. Lazarus weliswaar in die hemel, waar hy vertroos word, en die ryk jong man in die hel. En ek lees net vir die laaste gedeelte van die gesprek tussen die ryk jong man en vader Abraham. Lukas 16 vers 27 tot 31, en hy sê, ek bid u dan vader, om hom na my vader se huis te stuur. Nou onthou, hy het gevra vir Abraham, vra vir Lazarus, dat hy net met die punt van sy vinger my tong kom aanraak. Onthou, een van die goed wat ons sê van die hel, is vuur en dors en uiters droog. Wie van die was al so dors, dat jou tong droog is binnen jou mond uit, aan jou verhemelte vas? Hy swel op, dis wat gebeur, gaan lees my oor die symptomas, jy het nog nie ervaar het nie, en dan maak dit moeilik om te kan asemhaal, want hy druk jou keel toe. Om die heel tyd dan so te voel, te snak na asem, en hy vra vir Abraham, stuur vir Lazarus, om toch net my tong te kom nat maak. En Abraham sê vir my, kan nie, die kloof tussen ons is onoorkomlik, het kan nie gebeur. Nou sê hy, ons die enigste hoop wel, ek is waar ek is, my omstandighede kan ek nie verander nie, maar my broers, hy sê ek het 5 broers, en dis nou waar hy kom, hy sê ek bid die dan vader, om hom na my vader se huis te stuur, want ek het 5 broers, om hulle dringend te waarsku, sodat hulle ook nie in hierdie plek van pynigheid kom nie, om hulle dringend te waarsku, sodat hulle ook nie in hierdie plek van pynigheid kom nie. Toe sê Abraham vir hom, is reg, Lazarus sal gaan. Is nie wat hy vir hom sê nie. Eindelik 'n teleurstelling vir hierdie ou, hy sê, hulle het Moses en die profete, laat hulle na die luister. Hulle het, met ander woorde, die Moses is die eerste 5 boeke,
Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri en Deuteronomium. Hulle het dit en die profete. Dis die grootes en die kleintjies. Hulle het dit. Laat hulle na dit luister, na die woord van God wat vir hulle opgeteken is. Laat hulle daarna luister en hy sê, maar hy antwoord, nee vader Abraham, maar as iemand uit die dode na hulle gaan, sal hulle bekeer. Nou pleit hy, as iemand uit die dood uit, dan sal hulle, en hy sê vir hom, maar hy sê vir hom, as hulle na Moses en die profete nie luister nie, sal hulle nie oortuig word nie, al sou iemand ook uit die dode opstaan. Ons praat ons nou van wonderwerke. Dit moet toch een wonder wees, as iemand uit die dood het kom daar die gesien, sit Lazarus by jou huise deur en bedel vir een stukje brood, nou kom daar diezelfde Lazarus, en hy waarskie vir jou, bekeer die wonder, as dit dan nou moet gebeur, dan sal iemand hom bekeer, reken die ryk jong man. En Abraham sê vir hom, maar as hulle nie na Moses en die profete luister nie, sal hulle ook nie oortuig word, al kom iemand uit die dood uit nie. Want die werkelijkheid van die wonderwerke, lieve broers en sisters, is, hoewel allemaal genees is, en ons lees dit daar, allemaal is genees, weet ons mos nou, allemaal het nie tot geloof gekom nie. Hoe weet ons dit? Hoe kan ek dit sê? Wie gee my die reg? Wel, Heere Jesus leer vir ons, in een paar gevallen sien ons dit, 10 melaatses, kom na hom toe, om gered te word, om gereinig te word, 10. En terwyl hulle weggaan, om hulle te gaan betoon, toe kom een achter, een, hy is skoon, en een draai om, en gaan buig, voor die Here Jesus in aanbidding. Een gaan dank om vir sy reiniging, gaan dank om vir sy redding. En die ander 9 gaan maar net aan met die lewe. Dis net hoe dit word. Hy moes het gegee het. Maar ons weet dat die Here Jesus vra, was daar nie 10 van julle gewees nie? Ons weet dat die woord uit, daar die ander 9, dit het hulle nie soveel geraak nie. Wat soek ons, lieve broers en sisters? Ons het alles. Ons het die woord van die Here. Die klok lui om ons aandag te trek. Luister na hom. Dis 'n waarskuwing wat hier uit hierdie deel uit opklink. 'N waarskuwing nie om bang te wees vir die oordeel nie, maar om te let op die een wat veroordeel. Dit gaan oor God. Ons kan nou die hele tyd weer aan die ander kant fokus op die hel. En so, ek wil net nie daar wees nie. Maar maak nie saak hoe om ek daarna kyk, of ek deur wonderwerk kyk nie. Die wonderwerk se doel is, vestig my op God. Die oordeel van Ananias en Safira, ek kan teen hulle dood daar neerval, vas staar en vries. Maar waar kom dit vandaan? Daar is 'n God wat het bewerk, voor wie so oordeel ons elkeen sal staan. Misschien val ons nie dood neer op grond van ons leens nie. Misschien val ons nie dood neer op grond van ons hemeer nie. Soos wat Ananias en Safira oorgekom het nie. Die verskil tussen Ananias en Safira, en ek het dit daarna verwys, maar kom ons let weer daarop. Ananias gaan met sy offergawe tempel toe om te gee vir Petrus. Petrus vra vir hom, hoekom het julle gelieg? En hy val daar dood neer. 3 ure later kom Safira daar. Safira kom nie en sê, Petrus, ek moet kom bely dat ek en Ananias vir die Here gelieg het nie. Hier is die ander deel van die offer wat ons verskuldig is nie. Dis nie wat sy daar kom doen nie. Sy kom vra, waar is my man? Sy het 'n saak met haar sonde en die sonde wat sy gedoen het. Sy bring dit nie voor die Here nie. En op grond daarvan, van haar
arrogantie om nie haar dade te onthou nie. Dis waaroor sy veroordeel word. Sy het tyd gehad. Is 3 ure te kort, sou ons reken. Moet ek nog bietjie daaroor gaan dink. Nog 1 week, nog 2 maande, nog 1 jaar. Dis juist waaroor dit gaan, liewe broers en susters. Binne 'n oomblik, binne 'n oogwink, verander dinge vir 'n mens. Kom mense se lewe tot 'n einde. Dis 'n werklikheid waarvan ons elkeen bewus moet wees. Liewe broers en susters, hierdie klok lui en ons moet oplet na die God wat die wonders bewerk. Ons moet oplet na die God wat die oordeel aankondig. En dan dank ons die Here vir mense soos Petrus en Johannes wat vir ons sê, maar kyk na hom, sy seun, hy is die redder. Hy neem jou skuld weg. Maar hy neem dit net weg en sê, ons gaan nie vir die vader sê nie, ons gaan steek dit weg iewers tussen in die hoek nie, dis ons wat maas met hulle kinders doen, ons gaan nie vir pa sê nie, ons steek dit weg, dat pa nie moet weet nie, dan sal pa nie raas. Die Here Jesus, kom steek dit nie weg nie, hy neem dit op hom, en hy gaan staan met ons sonde voor die vader en sê, vir hierdie dra ek hulle skuld. En hy dra die oordeel van die vader. En ons neem ons toevlug tot hom, wat ons sonde op hom geneem het. In dankbaarheid. En dit dryf ons aan, dit word die krag in ons lewens, wat my voortstuur elke dag, vir die res van my lewe. Lieve broers en susters, ons hoor die klok lui, mag ons aandag gevestig wees op die God van die wonders en op die God van die oordeel. Amen. Kom ons bid saam. Almagtige Heer en Hemel Vader, U het ons aandag. Ons let op, want ons kan nie anders as om voor die Here van hemel en aarde te staan te kom nie. Die God van wonders, die God van oordeel. Vader, en dan lees ons in ons teks en vrees, groot vrees het op almal gekom. Hoe die groot vrees ook maar oor ons kom van die wete van ons eie dade, eie woorde, versuim, verontagsaming, minagting van God, van U. Maar ons kom dank U, dat U 'n plaasvervanger stuur, een wat in ons plek alles op hom neem. Ons skuld voor die Vader kom dra, en dat wanneer ons dan voor die Vader staan, dan is ons vrygespreek, omdat die Here Jesus die plaasvervanger is, die middelaar tussen ons en die oordeel van God. En ons bid vanoggend en ons vra vir U dat die dankbaarheid ons sal oorweldig. Dat ons kan weet ons is vrygespreek van ons eie dade. Ons is vrygespreek van ons verdiende loon. En beheer U deur U woord en deur U gees ons lewens voortaan. Dat ons nie gejaag sal wees vir,
vir wonderwerke en wonderverskynsels om te gebeur nie, maar dat ons sal luister na die woorde van Moses en die profete en die apostels soos wat het vir ons opgeskryf is. En dat hier die woord vir ons die maatstaf vir ons lewens sal word, meer en meer. Lei ons elkeen so dan in hierdie week, dat daar waar ons gaan werk, al is mense om ons korrup en oneerlik en lui, dat ons eie eerlikheid en hardwerkendheid daar sal uitspruit, dat ons onder opdrag van God staan, bewoon, bewerk en bewaar. Nie maar net terwille van salarisse nie. Dat ons op so 'n wyse die lig sal uitdra op elke vlak en terrein. Vir ons kinders op skool. Vader, bewaar hulle en lei hulle in wysheid en oordele. Om ook so aan U die eer te bring. Ons bid vir ons gemeente se werksaamhede, ons susters aksie wat vanoggend vergader om hulle beplanning ook te doen, seën hulle daarin en hulle saam wees, om ook so op 'n maniere diensbaar te kan wees. Vir die synode sitting, wat die volgende week begin, van die derde af, dat al die afgevaardigdes sal veilig ry oor die land heen. En ook op daar die vergadering vir ons kerk sal die rigtings vasmaak, om lig en duisternis te wees. Berei elke broeder voor, om in opregtheid en nederigheid dienaars van die Here daar te wees. Vader, ons kom bid vir ons broeders en susters wat siek is, wat swaar kry weens hierdie liggaamlike siektes wat oor hulle pad gekom het. Ons bid vir hulle kragtadige herstel, beterskap, en ook besonder dat hulle sal omvou met die nabyheid en liefde, dat hulle bewus sal wees te midde van die siekte, die Here nog steeds vir hulle God is en met hulle is. Ons bid vir die wat bedroef is, dat die sal vertroos en bemoedig. Vader, ons bid dit alles in Jesus naam. Amen. Kom ons sing saam gesang 273, 273 vers 1, 3 en 4. Ons sing dit staande, dan bly ons staan vir die uitspreek van die seën. Thank you.
dan gaan ons in sy vrede. Mag hy, die God van die vrede, julle volkome heilig maak, en mag julle gees en siel en lichaam, geheel en al, onberispelijk bewaar word by die wederkomst van ons Here Jesus Christus. Amen.